En terwyl die soldate oor hulle wag neem. Nou jy weet, as jy kom in 'n tronk, is 'n ander plek. As jou ma se plekkie. Amen. Dis jou pa se plekkie. Maar hy word gebewaar tot die oggend, tot die aand, tot die middag word hy gebewaar. Ek wil vir jou sê wat nog skaam is so. Ek skaam my nie vir die naam en die saak nie. Ja. Skaam my nie vir die naam en die saak. Die Bybel sê en die soldate moet nagmaak hou oor hierdie twee manne. Halleluja. So ek wil vir jou sê, wie nou nog nagmaak hou oor jou, as Jesus jou, as jy aannemer is van Jesus, kan hulle maar vergeet. Hulle hou pas ligte beskonings. Want as jy die Here kies, ai, die Bybel sê, en na 'n tyd het almal gesien, apostel, en gewonder, wanneer gaan daar nou iets gebeur? Hulle sê dat die kind van God, maar wanneer gaan er nou iets gebeur? Die Bybel sê middernag. Kom nou. Ai! Middernag. Toe pas die boeie af. Toe pas die seltrok. Glory! Middernag. Ek wil vir iemand sê, Op die wat in die bestemde tyd. situasie sit, middernag sal God se omstandighede verander. Middernag. Middernag. Ons is geneig om te kyk op mekaar. Ek gaan sommer die waarheid praat vandag. Ek het my kerk en sy jou kerk. Kom nou. Los die Here soos ons wil. Hey. God het my uitgekies vanmiddag om vir jou te sê, hy is die koning bo alle konings. Hey. Ek staan van die Here. Nee, ek weet nie wat hulle sê nie. Kom nou. Ek weet nie wat hulle sê nie. Naweek van naweek gaan die begrafnisse bo begrafnisse bo begrafnisse bo. Ai, Here my siel. Ja. Die Bybel sê daar was 'n man en hierdie man het God 'n bevel gegee. Is wel 'n gehoorsame ding. Die Bybel sê God sê hom, ek kan nie meer sien dat die wêreld so aangaan nie. Maar gaan sê vir hulle, soos hy vir ons uitstuur om vir jou te laat weet, hy sê gaan sê vir hulle dat hulle moet klaarmaak. Kom nou. Waar moet hulle wees? Yes. Prys die naam van die Here. Ek weet nie waar jy jou nog bevind nie. Maar al wat ek weet, jy sal met jou tong moet bely en met jou knieë sal jy die Here. Ai, ek is vol apostel van uitverkiesenis lê die Here. Ai, Here. Wanneer jy van God af is, as dit een ding is, God verlief. Maar wanneer jy vir die mens is, gaan hy jou verongeluk maak. Yes. So waar. Prys die naam van die Here. Die Bybel sê en hy sê Noag, gaan sê vir die mense, ek is nie tevrede wat hier rondom my aangaan nie. Hey, Vader. Ja, maar ek gesê, ah, hy is mal. Wat kom sê hy so? Wie is hy om te sê? Maar God is 'n regverdige God. Hy gee almal nog 'n regverdige kans. Sê amen wie glo dat God gee julle 'n regverdige kans. Ek gee God 'n prys en die Here seën.